Welkom by die Weersentrum. Ons wag vir die koue front wat op pad is na Suid-Afrika toe. Op die satellietbeeld kan ons maar so effens uitmaak. Hier so sit hy nou en alles voor hom. Dit is dan Cirrus waarvan ek gisteraand gepraat het. Môre dan kom die koue front nader. Laat môre bereik dit eers die land, maar ons kry al reeds die reën oor die middag langs die suidweskus, terwyl dit droog is oor die sentrale en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika, behalwe teen die oostelike plateaurand het ons môreoggend nog 'n paar druppels reën. KwaZulu-Natal is môre gedeeltelik bewolk. Die temperatuur styg so 'n bietjie in die binneland, middel 20s, dan het ons ook die middel 20s teen die kus. Vir die Oos-Kaap verwag ons ook dat die temperatuur hoër sal wees. Queenstown op 20 grade Celsius, Bishop 22 en dan teen die kus 23. Langs die suidkus 'n aflandige wind en noordwestewind wat verwag word. Dis hoekom ons die temperatuur so 'n bietjie hoër het. Teen die kus George 24 en dan in die binneland so effens koeler, maar nog steeds bo 20 grade Celsius. Langs die suidweskus het ons dan die reën, môreoggend nog droog en dan eers na die middag toe verwag ons die reën, maar in die binneland is dit die hele dag droog. Robertson en Worcester net gedeeltelik bewolk. Vir die Noord-Kaap is dit môre droog, dit bly baie koud in Sutherland. Die temperatuur so rondom die middel 20s oor die noordelike gedeeltes en dan onder 20 grade Celsius in die suide. Vir die Vrystaat is nog steeds onder vriespunt môreoggend en die maksimum temperatuur verander nie veel nie, so rondom 20 grade Celsius dan nog steeds. Noordwes môre gedeeltelik bewolk, dis cirruswolke wat ons hierso sien, middel 20s in die middag. En dan het ons vir Limpopo ook gedeeltelik bewolkte toestande, maar bietjie reën moontlik môreoggend suid van Tzaneen. Ons het wel dan die reën hier in die Laagveld van Mpumalanga, dit is ook vir die oggend, temperatuur 25 vir beide Mbombela en Skukuza, droog op die Hoëveld met gedeeltelik bewolkte toestande en die temperatuur wat styg. Kyk, hier in Gauteng het ons vir Johannesburg nou 19 en Pretoria 21. Die suidelike gedeeltes van Namibië is droog en ons verwag 'n sterk westewind oor die middag. Windhoek is gedeeltelik bewolk, dis ook maar cirruswolke wat ons hierso sien. En dan oor die noordelike gedeeltes bly ons so rondom 30 grade Celsius. Môre het ons 'n noordoostewind teen die ooskus, 30 km/h vir Richards Bay en Durban, 20 km/h hier oor die sentrale gedeeltes, dis 'n noordwestewind. En dan het ons vir donderdag nog steeds bietjie reën in Kaapstad, dit bly ook koud, 15 grade Celsius, maar dit is droog oor die sentrale en oostelike gedeeltes en die temperatuur styg verder. Vir Vrydag nog 'n paar grade hoër, Pretoria 27 en nou is dit ook droog in die weste en Kaapstad bereik 18. Dis al van my af. Totsiens.